Jou daaglikse CLF inspirasie. Leiers van die gemeente. Immers, as iemand nie weet om sy eie huisgesin te beheer nie, hoe kan hy dan die sorg vir die gemeente van God op hom neem? 1 Timoteus 3 vers 5. Hier skryf Paulus aan 'n jong man met die naam Timoteus. Hy was 'n medewerker van Paulus en was soos 'n dominee wat die gemeente moes leer en lei. Soos alle jong mense moes Timoteus ook raad kry en hy was gelukkig dat Paulus met die wysheid van die Heilige Gees vir hom kon skryf. Paulus skryf vir hom hier oor die ouderlinge en die diakens van die gemeente. Hy skryf dat hulle goeie mense moet wees. Hulle moet eerlik, getrou aan hulle vrou, nugter en verstandig wees. Ook moes hulle nie aan drank verslaaf of risiemakers wees nie. Verder, soos ons teksvers sê, moes hulle huisgesinne voorbeeldig wees. As jy miskien eendag gekies word vir ouderling of diaken, onthou vandag se gedeelte. Wanneer jy bereid is om so in God se gemeente te dien, doen jy 'n eerbare werk. Kom ons bid saam. Here, help my om 'n eerbare mens te wees, sodat ek ook vir U kan werk. Amen.